'n Keer of wat as gevolg van COVID. Interessant. Vlag Jansen van Rensburg wat sak op flank. En is Bethlehem Voortrekker wat die prys daarvoor betaal. Hulle word van die bal geskram. Nou gaan Jansen van Rensburg moet wegrol. Los af! Hou manne, hou! Delport word afgestorm. Ingevat, nere, weer 5 Ja, jaar. baie naby die skram. Na die steelkant. 'n Rolmaal beweging wat van stapel gestuur word. Eerste punte in die derby behoort aan die tuisspan. En is François Marie. Gebruik die blinde kant. Goeie vaste skram. Maak nie dieselfde fout as in die vorige skram nie. Tog is dit Wittenberg wat daar wegkom, maar hulle bars weg. En dit is 'n juweel Ball carrier het kontak gemaak en van 'n rolmaalbeweging wat aan die gang gesit word. En Draaf hom tot effens terug. Steyn. Hy gaan vir hulle weer voorvoetbal moet gee. Right tackle, release nou, tackle! Jansen van Rensburg Die bal is oop. wat rondkyk. Opgepik deur Away Parsons. tackler, 12, dankie. Die oppik en dryf taktiek nou. Deur Bethlehem Voortrekker Hoërskool, 2 meter van die Wittenberg doellyn. Nog 'n optel en dryf. Hulle is oor en meneer Bonthuis ken die 3 toe. Hy het hom geplaas. Vir die tweede keer in hierdie kragmeting is dit Bethlehem Voortrekker Hoërskool wat oorgebars het. As ons weer kyk na daardie beweging, dit was baie geduld deur Voortrekker. Maar die laaste man wat die bal optel, is Mbambo. En hy gaan oor en 'n mens sien die vreugde op die spelers van Voortrekker. In hierdie kragmeting, Monati Mbambo. Maar dis hoe hy daarvoor vergoed en Justin Taylor, die hoofafrigter. Delport oorslaan aangee. Kulen Boysen wat sê ek wil deel word van hierdie spel. JC van der Ryn. Paar sterk lopies deur die binnesenter. JC van der Ryn tot dusver in hierdie kragmeting. Jano van die Kerk of Jano van die Kerk. Amper obstruksie daar in die agterhoede. Maar is tog Voortrekker wat hande op die bal kry. Holding. Goue minute net voor rustyd. 12 punt voorsprong en nou is dit Zak Steyn. Trap na binne. Hy verdien sy 5 punte. Die ster van die eerste helfte, Zak Steyn wat oorbars. En ek glo Justin Taylor sou vir hulle gesê het, as julle daardie beweging doen, moet julle 'n 3 kry. En dis niks anders wat Zak Steyn doen nie. Hy trap na die binnekant toe. Hy klop twee verdedigers en hy val wel verdiend oor 'n juweel 3 van 24 karaat. En die King Price vla wat wapper in die agtergrond in die son in. Hy maak geen fout nie, meneer Bonthuis lig sy hand. Weer Hatting. Goeie lakwerk aan die kant van Wittenberg. Jansen van Rensburg. Sal dit nie 'n vee verhaal wees as hy kan oorbars nie? Parsons, hy gaan moeilik gestuit word, te hoog. Te hoog in die kontak. Thys Parsons nie vir die eerste keer nie. Advantage, holding on. Weer 'n strafskop voordeel en Jansen van Rensburg. 14 jaar na hy die gelukbringer was van die tweede span. Doen dit ook omtrent in die 4de minuut van hierdie kragmeting se tweede helfte. Goeie dryfwerk, maar dit is Parsons wat net te hoog in daardie beweging ingaan. Van Rensburg die kom by agter die oond. Hy kry sy opsies en dan duik hy reg oor die losgemaal. Suzuki game changer moment. Die 4de 3 in hierdie kragmeting. Vlag Jansen van Rensburg. Hou play. Nieuwoud. Delport. Klaasse. Jy's af 6, jy's af 6. Goeie loop hier in die middelveld. Deur Sean Klaasse hier spasie. Vir die gevaarlike agterhoede en is Kulen Bose. Soos 'n warmes deur botter. En dus hoe vinnig sake kan verander. Met die agterste driehoek so gevaarlik soos Wittenberg se. Gaan hy vir jou seermaak en dis presies wat hy gedoen het. Bal wat wyd gespeel word. Binnekant toe, buitekant toe en dan sy heeltemal deur daardie gaping. Hy klop vir Mbambo. Gesien is 'n voorhyman wat voor hom is. Dan is sy spoed net eenvoudig te veel. As hy 'n draai hier reg voor die kamera kom maak om agter die pale te gaan kuier. En die eerste punte van Wittenberg D is op die bord. Skrille Delport wat twee punte byvoeg. Deur Christian van die Kerk. As 'n man wat swaar opstaan aan die kant van Voortrekker, dan bly hy lê, hy het 'n arm beseer. Backwards, play on! Dit lyk soos Lawrence Roux. Maar hy agter toe verloor Mila Oerson. Ja, is Roux wat sy regterarm beseer het, die hoofseun van Bethlehem Voortrekker Hoërskool. Die steekskoppie en Boys se kry in die hande. Michiel Heinz Af, af, wat manne, klou af, val wat te af! werd is. Minder as 5 minute wat oorbly in hierdie kragmeting, Boys. Nou as skramskakel. Kielan Boys met die tweede. Sy tweede is ook die van Wittenberg. Sê net gou weer. Dit is nommer 8. Dit is. Right, baie dankie. Manne, water Julian af! Boyse wat oorgaan vir die tweede drie van Wittenberg. Hy en Boyse, twee groot angels. Christian van die Kerk. Nog 'n strafskop aan Wittenberg. Vinnig gespeel. Goeie verdediging. Is Boeta Montoor wat teruggedra word. En hier kom moeilikheid. Hier kom 'n geel kaart. Kaptein, Lekker op 'n waarskuwing. Reg onder die pale. 2 meter van die Voortrekker doellyn. Hou swaar! Skielik is Wittenberg ongelooflik gevaarlik. Mila Oerson. Net so meer as 'n minuut wat oorbly en is Bukstapel. O, oh, hier kom 'n ding. Hier kom 'n ding op Patria Park. 26 speel 19, 7 punte verskil as ons weer na daardie beweging kyk. Weer een van die voorrymanne, Oersin, wat kliphard veg. Johan, ek kan nie En die bal die wat opgetel word. Bukstafel die hakker wat ook reserve was in 2025. Die moet ons nog bepaal. Want dit kan hierdie laaste poging van Wittenberg wees. Die rolmaal beweging het momentum. Voortrekker kan hom nie onwettig keer nie, maar dan kan dit lei tot 'n straf 3. En dit sal vir Wittenberg die oorwinning besorg. Dis jou eie man, dis jou eie man wat hom Eie man het. het hom grond toe gebring, sê meneer Bonthuis. Hoogdrama op Patria Park, is die fluitjie wat blaas. Bethlehem Voortrekker Hoërskool wat gaan oorleef. Die eindfluitjie wat blaas. Kom. En dit is 'n 5 punte oorwinning vir Bethlehem Voortrekker Hoërskool. Die hartseer op die gesigte.